Goeiemôre liewe vriende. Ons kom vanmôre by Genesis 25 en voordat ons verder gaan, wil ek maar net weer beklemtoon hoe belangrik dit sal wees dat jy net die skrifgedeelte waarmee ons besig is aandagtig en volledig sal deurlees. Die hoofstuk begin met Abraham wat 175 jaar oud geword het, gesterf het En begrawe is daar in die spilonk wat hy van het gekoop het waarvan ons paar dae gelede gehoor het. Ons lees dat die Here vir Isak geseën het. En hy het gewoon by die put Lachai-Roi, die plek waar die Here aan Hagar verskyn het toe sy swanger was en sy die naam van die plek gegee het, Die Here sien. Jy kan teruggaan na Genesis 16 as jy dit weer wil lees. In vers 20 en 21 lees ons In Isak was 40 jaar oud toe hy Rebekka die dogter van Betuel die Arameer uit Padan Aram die suster van Laban die Arameer vir hom as vrou geneem het. En dan hierdie woorde: In Isak het die Here gesmeek met die oog op sy vrou want sy was onvrugbaar. En die Here het hom verhoor sodat sy vrou Rebekka swanger geword het. 20 jaar lank was Rebekka onvrugbaar. En dit moes 'n geweldige geloestoets vir Isak gewees het. Want onthou, die Here sou sy belofte aan Abraham gestaan doen dat Isak 'n groot nageslag sou hê en dat die Here ook die nasies deur Abraham en Isak se bloedlyn sou seën. Dit is vir ons baie duidelik dat Rebekka nie 'n maklike swangerskap gehad het nie. Dat sy 'n tweeling verwag het. Ons lees daar in vers 22 en 23 en die kinders het teen mekaar gestoot binne in haar. Toe sê sy: "As dit so gaan, waarvoor leef ek dan?" Daarop het sy gegaan om die Here te raadpleeg. Die Here het haar geantwoord: "Twee nasies is in jou skoot." en twee volke sal van mekaar gaan uit jou liggaam. En die een volk sal sterker wees as die ander volk en die oudste sal die jongste dien. Dis 'n profesie wat die Here hier aan haar openbaar. Uiteindelik is die tweeling gebore en volgens die believers bible commentary is die betekenisse van hulle name as volg. Die oudste se naam was Esau wat beteken harig. Ons lees dat hy rooi gelaat gehad het. Ek neem aan ook rooi hare en dat hy baie baie harig was. Die jongste Jakob se naam beteken verdrinnger of onderkryper. In ons lees, toe hulle gebore word, het Jakob aan Esau se hak skien vasgehou, asof hy eintlik wil sê, "Man, ek wil eerste wees. Ek wil die eerstgeborene wees. Ek wil die oudste wees." Ons lees dat Esau gehou het van die veld en die buitelug en dat hy ontwikkel het in 'n befaamde jagter, dat hy ook heerlike wildsgeregte gaar gemaak het waarvan sy vader Isak verskriklik baie gehou het. En dis baie duidelik dat Isak meer aangetrokke tot Esau was as tot Jakob. Jakob was weer daar in die huisdoenig. Die Skrif sê hy het in tente gewoon. Hy was sy ma se gunsteling meer 'n binneshuisete tipe persoon. As ons kyk na verse 29 tot 34, sien ons dat Esau as eerstgeborene geregtig was op 'n dubbele porsie van sy vader se besittings. Met ander woorde, 2 maal soveel as wat Jakob geregtig was. Hy was ook die aangewese familiehoof of stamhoof en As hy nie sy eerstebeboorte reg verag het nie, sou die Messias uit sy stamboom gebore word. Maar onthou die Here se profesie, die oudste sal die jongste dien. Hoekom? Want Esau was traag my nie agtig oor sy eerstebeboorte reg. Dit het hom min geskeel of hy die eersteborene is. Terwyl Esau eendag in die veld was, het Jakob heerlike lensies op voorberei. En toe Jakob in die huis kom en hy ryk hierdie lekker sop, sê hy vir Esau: "Gee vir my van die sop wat jy gemaak het." En Jakob antwoord hom in vers 31: "Verkoop eers jou eerstgeboortereg aan my." En Esau sê: "Kyk, ek gaan sterwe. In wat baat my eerstgeboortereg my dan?" Ons sal later sien Daar die Here nie Jakob se skelmstreke goedgekeur het gekondoneer het, maar net sommer onder die mat ingefeë het nie. Nee, dit was verkeerd in die oë van die Here. En die Here moes eers met Jakob 'n geveg daar by die Jabbok hê. He. Die Here moes sy naam en sy karakter verander voordat hy geskik sou wees om as eersgeborene en stamhoof voort te gaan. Ons sal later daarna kyk. Maar die uiteinde was dat Esau sy eersteboortereg aan Jakob verkoop het vir 'n bakkie lensiesop. Esau was 'n ware hedonis. Hy, hy het anderwoorde uitgeleef vir die oomblik en hy het geleef om 'n bietjie genot. Die genot van 'n bakkie lensiesop was vir hom veel meer werd as sy eersteboortereg met al die geestelike sowel as fisiese seën wat dit vir hom kon inhou. Jakob aan die ander kant het 'n groot waarde aan die eerstgebore reg geheg met alles wat dit inhou. Dit was vir hom baie belangrik. En nou is dit interessant hoe hierdie hoofstuk eindig in die laaste vers vers 34 deur die klem te lê op Esau se traagmynigheid eerder as op Jakob se lustigheid. Vers 34, die laaste gedeelte sê: "So het Esau dan sy eerstgeboorte reg verag." Kom ons leer virmore dat ons nie hierdie wêreld en sy genietinge hoër moet ag as die seëninge wat die Here vir ons in hierdie dag en elke dag wil gee nie. Kom ons dank die Here. Baie dankie, dierbare Vader, vir hierdie pragtige stukkie geskiedenis wat vir ons opgeteken is, heilsgeskiedenis. En al beteken die naam van Jakob se verdrenger of onderkryper sien ons Here dat U tog sy hart raak gesien het. Dat U later in sy lewe ingegryp het, sy karakter heeltemal kom verander het, hom 'n nuwe naam Israel gegee het en dat hy die stamhoof geword het van die 12 stamme van Israel. Here help U ons asseblief dat ons die seëninge wat ons in die Here Jesus het baie hoër sal ag as die tydelike genot wat ons op hierdie aarde kan geniet. Gaan met ons in die dag asseblief Here, beskerm ons, lei ons en word verheerlik in ons lewens. Dit bid ons in die liefelike naam van ons Here Jesus om dank te sê. Amen. Nou ja, liewe vriende, ek groet jou dan tot môreoggend as die Here ons spaar.